Wat 'n wonderlike oggend. Ek is hier by Soltec se studente, hulle nuwe inname. En hier was sulke blink oogies van die toekoms begin. En dit was 'n verskriklike lekker geleentheid. Ons kom vir hulle vertel van die ongelooflike rol wat ambagslui gespeel het in die ontwikkeling van Suid-Afrika. En dan stap ons hier in en dan wys ons vir hulle. Sien julle hierdie stene wat hierso is? Hierdie suurstene, 1,5 miljoen daarvan. En as jy so stap in die werkswinkels, hierdie wonderlike toerusting, dit is alles dinge wat deur solidariteitlede ook moontlik gemaak is. Dis solidariteitlede wat hierdie Soltec studente omarm en sê, ons is hier vir julle, julle is nie alleen nie, ons is deel van julle gemeenskap, ons wil julle help van nou af dwars deur julle hele lewe, julle hele ambagslewe, julle word deel van die ambagsnetwerk en dan weer help julle die volgende student. Dit is verskrikkelijk lekker om dit oor te dra en ek wil eintlik net baie dankie sê vir elke solidariteit lid wat 'n deeltjie van hulle lidmaatskap en party selfs meer gee om hierdie vir die studente moontlik te maak.